als ware het nut, lei hij mij heen na waters ware het nut, lei hij mij heen. Goeiemorgen. Ek het gister vir u gewys hoe die toon van Psalm 23 verander wanneer David hier direk met sy herder begin praat en hoe hy sy vertroue in die donkerste tye teenoor hom uitspreek. Omdat hy weet, u is by my. Nog een rede hiervoor is u stok en u staf, die vertroos my, aldus die 53 vertaling. Nou, daar is nogal een bietjie van een meningsverskil of David met hierdie beeld verwijst na twee verschillende instrumenten waardoor die skaapwagters van daardie tyd gebruik is, en of dit ook twee verschillende woorden is wat na een en diezelfde instrument verwijs. Die Hebreeuws gebruik wel twee verschillende woorden, en die 2020 vertaling sê dan ook, dit is die staf en die stok wat mij gerust stel. In Engels luid dit ook, your rod and your staff, they comfort me. Maar die 83 vertaling neig so bietjie na die ander siening. En vir my eintlik die hele probleem door net te praat van, in u hande is ek veilig. Dit gee sekerlik die betekenis van die beeld baie goed, maar die beeldspraak raak so bietjie verlore. Vir Philip Keller, wat self een ervare skaapboer is en ook op baie plekke gesien het hoe daar met skape geboer word, is die beeld van die twee instrumente echter baie duidelik. Hy het gesien hoe skaapwagters in die Midde-Ooste en in Afrika slechts met een stok en een staf hulle skape oppas. Die stok is baie korter en dikker, eindelijk wat ons een knopkie so noem in Afrikaans. Van jongs af het die skaapwagtertjies in Afrika al begin oefen om met daardie knopkie te kan veg en ook akkuraat daarmee te gooi, en dikwels ook competities onder mekaar gehou oor wie die akkuraatste daarmee kan gooi. Dit is hulle vernaamste verdedigingswapen teen die roofdiere wat die skape sou aanval. David het self ook vir Saul vertel in 1 Samuel 17 dat hy al een leeu en een beer met sy stok doodgeslaan het toe hy sy pa se skape opgepas het. Maar die stok of die kiri is ook een symbool van die gesag van die herder. Daarmee tel hy die skape. En keer hy die skaap voor wat wil verbyspring. Hy kan ook die vag, die dik wol van die skaap oopmaak met daardie stok, om te kyk of daardie parasiete is nie en of die skaap in die algemeen gesond is. Hy kan selfs die skaap wat dalk op pad is na 'n gevaarlike plek, wat dalk op pad is na giftige plante, kan hy keer deur die stok die kiri na die skaap te gooi. En daarom bring dit troos en geruststelling vir die skaap as die herder altyd sy stok of sy kiri byderhand het. Vir Keller verwys hierdie beeld na die woord van God, wat ons ook kan beskerm teen die aanvalle van die bose, soos wat Jesus het gebruik het toe die Satan hom wou versoek. Maar wat ons ook kan waarsku teen sonde, wat ons dus van gevaar kan weerhou, en wat ons ook kan vertroos in hartseer, bemoedig in gevaar en geruststel in tye van onsekerheid. Die staf van die herder is 'n baie langer dun stok met 'n haak aan die einde. Ek dink almal ken dit as 'n simbool van die herders, veral in die ou tyd. Dikwels leun 'n herder daarop na 'n lang moeilike dag om vir ons 'n bietjie ondersteuning te gee. 'N bedrewe herder gebruik ook hierdie haak om 'n pasgebore lammetjie op te tel en na sy ma te bring, sodat sy reuk nie dalk aan die lammetjie vaskleef en die ma die lammetjie dalk weggooi nie. Hy kan ook die skape lei met sy staf deur met die punt daarvan saggies teen 'n skaap te druk en daardie skaap te stuur in die rigting waarin hy wil hy moet gaan. Of hy kan 'n skaap wat wil weghardloop aan die agterpoot hak en nader trek om te kan ondersoek en te kan behandel. Vir Keller verwys hierdie beeld na die werk van die Heilige Gees
In Johannes 16 vers 13 sê Jesus, die Gees van waarheid sal julle in die hele waarheid lei. Hulle se ervaring van skape is dat hulle maar baie moedswillig en selfs onnozel kan wees en dat hulle maklike situasies kan beland waaruit hulle nie self kan loskom nie. Hy vertel hoe van sy skape in die see geval het van oorgretigheid om by goeie kos te kom of in doringbosse vasgesit het waar hulle eintlik geen rede gehad het om in te gaan nie. En dan kon hy hulle maar net daaruit red met sy lang herderstaf met die hak aan die einde. En so is het ook met ons. In stubborn self-willed self-assertion, we keep pushing ourselves into a situation where we cannot extricate ourselves, sê Philip Keller. Dan is het vertroostend om te weet dat God se stok en staf, sy woord en sy gees, altyd tot ons beskikking is om ons daaruit te red. O goeie herder, wanneer ons onszelf vastgekeerd, wanneer ons vastzit in situaties waarvoor onszelf verantwoordelijk is, dan is het net die stok en die staf, die woord en die geest dat ons daaruit kan red. Dank je daarvoor. Amen.